Ja, ek glo en ek sal glo. Ja, ek glo. Hier word is waar. Ja, ek glo en ek sal glo. Ja, ek glo. Hier word is waar. En nee, maar en dit sal gewoond raak. Dit voel omtrent asof dit 'n fliek is wat gaan begin. Deel 2 van die storie, as julle julle stories hier het, nie baie in die storie as sulks werk nie, maar julle kan sommer so oophou by bladsy 29 vanoggend by die tweede gedeelte hoofstuk 2. Ek glo in die persoonlike God. En vir my werk met daai sleutelgedagte en daai sleutelvers wat op daardie bladsy is, en ek vertrou ons het vanoggend genoeg preeknotas dat julle saam kan werk en saam kan volg as ons hierdie baie belangrike tema vanoggend hanteer. Ek dink dit is iets wat elkeen van ons een of ander tyd en gedurig, ek dink ook mens twee in ons lewe, is juist dit waaroor ons vanoggend saam gaan gesels, maar dat ek nou nie die waarvoor die waarde inspan nie. Ons hou van ons sport, ons is mal oor ons sport. Ons sit bankvas voor daai TV of op die paviljoen en ons moedig ons span opgewonde aan. En ons hou ons sterspelers, hou ons fyn dop en ons luister aandagtig wanneer daar met hulle onderhoude in die kleedkamers gevoer word. En ons sit vasgenaal voor die TV om te hoor wat sê die aanbieders van die spel en hoe hulle elke liewe bewegingkie, die vir een detailkie vir detailkie, haal hulle elke beweging uit mekaar uit en hulle ontleed dit. En ons, as ons daar op daai rusbank sit of langs die paviljoen sit, dan roep ons daai spelers op die veld op die naam, asof ons hulle ken. Maar die waarheid is ons ken hulle eintlik glad nie. En dieselfde is wanneer dit kom by vermaaklikheidsterme. Ek dink dit is hoekom sekere tydskrifte soos die Huisgenoot of tydskrifte soos People Magazine of sekere TV-programme so gewild is, want hulle vat mense as te ware so 'n bietjie agter die skerms om 'n kykie te gee vir ons en wie hierdie mense regtig is. Want ons kyk na hierdie mense op die TV en films en dan wonder ons, maar wat se tipe mense is hulle regtig? Ons stel nie meer nie belang, is hy 'n goeie rugbyspeler of is sy 'n goeie aktrise nie. Ons wil weet, is hy 'n goeie man vir sy vrou? Is sy 'n goeie ma vir haar kinders? By watse liefdadigheidsorganisasies is hulle betrokke? Watse projekte ondersteun hulle? So eintlik wil ons weet, is hy 'n goeie mens? Nou wil ek ook sê dat ons nuuskierigheid oor God is eintlik nie veel anders nie. Ons mag glo dat God bestaan. Maar wat ons eintlik wil weet is, maar wat se tipe God is hy regtig? En dit is die sleutelvraag daarom vanoggend. Is die vraag, is God goed? Is hy 'n goeie God? Ons het verlede week het ons saam ontdek dat julle onthou, wie van julle kan daai sleutelvers, ons in die Bybelstudie het ons so aan mekaar gesê. Ons het verlede week saam ontdek dat die God van die Bybel, van jy net ken hom, is die enigste ware God, Vader, Seun en Heilige Gees. Ja, God is skepper, hy het alles gemaak, ons sien sy hande werk, sien ons oral om ons. Nou God mag miskien alwetend en alwys wees, maar wat ons regtig wil weet, is hy goed? Is God goed? En die besonder wil ons weet dat, is God groot genoeg om die hele wêreld, die heelal en alles te regeer? Is hy groot genoeg vir dit? Maar aan die ander kant, is hy klein genoeg om te gee vir my. Met ander woorde, die kernvraag is, gee God om? Gee God om vir my?
En dis die vraag wat ons vra. Dis die vraag wat mense meer vra, as wat mense vra bestaan God. Is die vraag, gee God om? Want as ons na die wêreld tog om ons kyk, dan sien ons so baie, ons sien pyn en ons sien lyding, ons sien boosheid. En wanneer slegte dinge gebeur, dan twyfel ons nie soseer in die bestaan van God nie, maar ons twyfel of God almagtig is. En ons twyfel of God goed is. Want as God, so dink ons, as God groot is en hy is goed, hoekom? Hoekom is daar dan soveel lyding en hartseer in die wêreld om ons? Ons redeneer, hy is of almagtig en nie goed nie, want hy het die mag om ons lyding te stop, maar hy doen dit nie. Of ons dink dalk maar, God is goed, maar hy is nie almagtig nie. Want hy wil die lyding stop, maar hy kan. So wat die een is dit nou? Die uiteindelike vraag is, hoe kan 'n goeie God, dit het baie mense al baie keer gevra, hoe kan 'n goeie God soveel slegte dinge met goeie mense laat gebeur? Volgens die Bybel is God groot. Hy is alwetend, hy is alwys en hy is alomteenwoordig. Die mooiste gedeelte wat Jesaja die volgende sê, hy sê in Jesaja 12 vers 14 tot 14. Wie het die waters in die holte van sy hand afgemeet? Met die breedte van sy hand die maat van die hemel bepaal. Met 'n maatemmer die grond van die aarde afgemeet en met 'n skaal die berge en die heuwels geweeg. Wie kan die gees van die Here peil? Wie kan sy raadgewer wees? Vir wie raadpleeg hy dat die hom tot insig sou bring en hom sou leer om wat om te doen? Wie leer hom en onderrig hom dat hy met insig kan optree? In geval jy nie geweet het nie. Die antwoord is niemand nie. Want God alleen is God. En dis hoekom die psalmdigter dit so mooi vasvat in ons sleutelvers dan ook vanoggend. In Psalm 121, om ons begin het vanoggend. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Nou, Psalm 121 weet ons is 'n pelgrimslied. En 'n pelgrim was iemand wat op pad was na Jerusalem om daar te gaan aanbid. Maar hierdie reis na Jerusalem sou hierdie reisiger op en af en oor hoë berge vat. En so ook deur donker valleie. En hierdie pelgrim sou allerlei omstandighede moes trotseer, al die natuurelemente, hitte en koue, wilde diere, rowers. En dis dat die psalmis dan vra, waar sy hulp vandaan sal kom om veilig te hou. Hy sê, sal my hulp kom van die heidense gode, wie se altare daar bo op die bergtoppe is, sal my hulp van daar af kom? En dan is die ware sê die psalmis, nee, my hulp kom van die Here en die Here alleen, hy wat die hemel en die aarde gemaak het. Dit maak sin dat ons glo, dat daar 'n God is wat alles gemaak het. Maak sin dat ons glo dat hy groot en wonderlik is. Dit het ons laasweek vir mekaar gesê en ons het as te ware, baie van ons het ons handtekeninge daar gaan sit en gesê, maar dit is wat ons glo. En die eintlike vraag vanoggend is, gee God om? Gee God om vir jou en my? Die heidense gode waarvan hierdie psalmis in Psalm 121 praat het nie omgegee nie. Vir hulle was mense maar net pionne en hulle was nie daar om hulle te paai, om die gode te paai en om die gode gelukkig te hou. Maar in kontras daarmee leer die Bybel ons. Die Bybel leer ons, maar God is goed. En God gee om. En ons wil dit graag glo. Ons wil dit graag glo, maar is asof die teenwoordigheid van lyding
Die feit dat daar lyding en hartseer in die wêreld is, kom tog en kom saai daai saadjie van twyfel in ons harte. Dis asof die teenwoordigheid van lyding bewys dat God nie goed is. En dis dit wat ons mee worstel. God is groot, maar is hy ook goed. As hy al hierdie lyding in ons lewe vir ons toelaat, maak baie keer nie vir ons sin. Hoe kan 'n God, en ons het dit in die Bybelstudie gehad, Donderdag het gesê, maar as God goed is, as hy liefde is, hoe laat hy al hierdie goeders doen? En ons stoei met hierdie vraag. En toe het ons aan 'n beeld gedink om, dit is 'n baie gebrekkige beeld, maar ek wil hê ons moet probeer dalk verstaan as 'n ietsiekie daarvan. Kom ons sê, ons braai vanmiddag daar onder die laadpaadjie afdakkie wat ons het braai ons 'n vleisie en ons kinders speel daar vrylik. Ons gee ons kinders die geleentheid om vry daar in die kerkterrein daar ook lekker gras is, speel die kinders, hulle hardloop rond, hulle geniet hulle self, hulle skree, hulle gaan te kere. Ons sit, ons kuier. Ons hou dit op, maar hulle het die vryheid om te speel. Een van hulle, ons sê Timonai, klim in die boom. En sy klim en sy val. En sy kry baie seer. Ek het daar gesit. Ek het gesien, sy speel. Sien sy klim in die boom. En toe val sy. Maak dit my sleg, dat ek haar nie lief het nie, omdat ek haar laat speel het, en toe kry sy seer nie. Maar waar was ek die oomblik toe sy seer kry? Toe hardloop ek. En ek is daar, om haar op te tel, te troos, en die skade te sien, wat is die skade, om te besluit wat moet ons doen. My punt is, God maak in 'n baie groot mate so met ons. Hy laat ons speel. Hy laat ons lewe. Hy gee vir ons vryheid. Hy hou ons nie met 'n band om ons nekke, so ons gaan nie laat ons kinders speel, maar ons sit 'n ketting om hulle nek en dan trek as hulle nou en dan so 'n bietjie terug nie. Dit sal nie werk nie. En so maak God ook nie met ons, dat hy iets om ons nekke sit en ons heeltyd terugtrek, as hy sien ons gaan 'n bietjie in die moeilikheid beland nie. Hy gee vir ons die vryheid. En baie keer kry ons seer. Maar waar is God altyd as ons seer kry? Onmiddellik is hy by ons. Tel ons op, troos ons, help ons deur wat ons ook al moet gaan. Die punt is, as my kind seer kry, sy die boom uitval, en sy pyn, weer lê nie my liefde en my omgee vir my kind nie. Die feit dat sy seer gekry, sê nie ek het haar nie meer lief nie. En ek het haar as prins laat seer kry nie. Ek het gewend sy kry seer. Maar tog, redeneer ons dikwels so oor God. En dan redeneer ons en ons sê, maar die bestaan van pyn sê God is nie lief vir my nie. Die feit dat ek seer gekry het, sê ek God is nie goed nie. Nou ek wil 'n feit vanoggend met julle deel, en hy is op julle blaadjie, want ek wil hê met hom weer gaan herkou, soos 'n skaap gaan, 'n bees gaan herkou en sy daai grasies. Wil ek julle met hierdie week hierdie ding gaan herkou. Die feit dat jy sou kies om die bestaan van God te ontken. Die feit dat jy sou kies om die bestaan van God te ontken, omdat daar lyding in die wêreld is, sal daar steeds lyding in die lewe wees, waarmee jy moet deel. Die verskil is net, jy gaan daarmee moet deel sonder God. Hoor julle hoe, seker miskien kras is dit, maar dis die waarheid. Die feit is eenvoudig, dat al sou jy kies om die bestaan van God te ontken, omdat daar lyding in die wêreld is, sal jy steeds lyding in die lewe hê, waarmee jy sal moet deel. Die verskil is net, nou gaan jy daarmee moet deel sonder God. Party mense het gekies om dit te doen. Die eerste is mense wat glo dat ja, daar was 'n God wat betrokke was by die skepping en toe hy alles in plek gestel het, opgestel het, het hy onttrek.
Of toe hy eers alles opgestel het, het hy die wêreld so een harde stoot gegee, so lekker spin. En toe sê hy, okay, daar gaan jy. Nou is julle aan jou eie genade oorgelaat. Nou, hulle sê wat gebeur, sal gebeur, julle ken keiseraal, whatever may be, will be. En dis hulle uitgangspunt. Maar die prentjie wat ons egter van God in die Bybel het, is iets anders. Die prentjie wat ons in die Bybel kry, is 'n prentjie van God wat persoonlik is. En 'n prentjie van 'n God wat goed is. Van die eerste bladsye van die Bybel sien ons hoe God saam met Adam en Eva in die tuin loop en hy gesels met hulle. Sy grootste begeerte is hy soek 'n persoonlike verhouding met hulle. En dis dalk die hele probleem. Want die oomblik wanneer daar 'n verhouding ter sprake is waar daar liefde ter sprake is, wat liefde behels, dan raak 'n bietjie waaghalsig. Die oomblik wanneer liefde in die prentjie kom, is 'n verhouding waaghalsig. C.S. Lewis skryf dit mooi, hy sê, as iets vry is om goed te wees, is dit ook vry om sleg te wees. En vrye wil is die oorsaak dat daar boosheid en lyding in die wêreld is. Hoekom dan het God aan die mens vrye keuse gegee? Want vrye wil, al maak dit ook boosheid moontlik, maak ook enige liefde en vreugde of goedheid wat die moeite werd is om te hê, moontlik. 'n Wêreld met 'n klomp robotte, met mense wat werk soos masjiene, sou regtig skaars die moeite werd gewees het om te maak. Daar was 'n film wat gemaak is om uit te beeld hoe sou 'n wêreld wees waarin mense vervang is deur robotte. En die film se naam is Stepford Wives en dit het gegaan oor 'n woonbuurt waar mans hulle vlees en bloed vrouens vervang het met 'n klomp robotte. Nou manne, stel jy nou self voor, jou vlees en bloed vrou wat jou drome deel en met jou vrese deel en saam met jou beplan en wat met jou kan redeneer en selfs 'n bietjie partykeer aan jou kan karring. Stel voor, sy word vervang deur 'n robot wat jou gunsteling etes kook en wat jou gunsteling TV-programme laat kyk en wat gaan net waar jy sê jy gaan en wat alles na vermoë doen om jou gelukkig te maak en wat vir jou grappies lag, al het sy dit 100 keer al gehoor. Sal jy dit wil hê? Julle moet nou besoek. Die regte antwoord is nee, Janine, ons sal nie dit wil hê. Aanvanklik klink dit fantasties. Klink soos die hemel. Dit klink nou 'n baie goeie idee. Maar dit gaan nie lank wees. Dan gaan jy so verveeld wees. Jy gaan nie weet wat om met jouself te doen nie. Want die vrou kan nie redeneer nie, sy kan nie terugpraat nie, sy kan nie 'n opinie van haar eie hê nie. Sy brand nooit jou kos nie. En sy kan jou nie regtig lief hê nie, want sy is gedwing. Sy's 'n robot, sy het jou lief omdat sy 'n robot is, sy moet jou terug lief hê. Vir haar om jou regtig lief te hê, moet sy die keuse hê om jou nie lief te hê. En dit bring ons by om 'n persoonlike, om 'n verhoudingsgod te hê, moet daar die vryheid wees om te kan kies. En dit is een van die maniere waarop God goed is. Hy gee vir ons die vryheid om te kies, om hom lief te hê of om nie lief te hê nie. Hy wil ons nie as 'n klomp robotte maak, wat gedwing sou wees om hom lief te hê. En dis die hele probleem. Die mens kies sy manier, in plaas van om God se manier te kies. En daarom is daar lyding, en daarom is daar hartseer en pyn in die lewe. En dit sal daar wees, ongeag of jy glo daar is 'n God of nie. Dit sal daar wees. En die Bybel leer ons en vertel vir ons dat God is goed en God is groot. En daarom hoef ek nie deur my swaar kry en my ellende alleen
Ek hoef dit nie alleen te dra nie. As iemand groter as ek wat my daarmee help. Dit is ons sleutelgedagte vir oggend. Is ek glo. Ek glo dat God persoonlik betrokke is in en omgee vir my daaglikse lewe. Eerstens glo ek in God drie-enig. Ek glo God is 3 in 1. En die feit dat ons glo God is 3 in 1, maak ons Christelike geloof uniek. En daarbij glo ons dan boonop wat ons vandag bykom, is dat hierdie groot God ook nou nog eintlik omgee vir kleine my, vir kleine ek. God gee om vir my. En dit plaas ons Christelike geloof in 'n totale ander klas. Want God is nie onbetrokke nie. God is nie onbetrokke by sy skepping nie. God is nie onbetrokke by ons nie. Hy het nie alles net woordswarts hals oor kop geskep en hy het nie 'n plan gehad nie. Hy het ook nie alles net in beweging gesit en gesê, goed, nou is julle op julle eie nie. Nou moet julle maar self sien kom klaar nie. Die een ware God is groot. Hy is groot bo alles en almal. Maar hierdie grote God is nie net groot nie. Hy is ook klein. Ons sien sy grootheid in die 3 persone van die 3 eenheid. Dit is so groot, dit kan nie in 1 persoon vasgevang raak. Maar dan sien ons ook in elkeen van die 3 eenheid, in die unieke persone van die 3 eenheid sien ons ook hoe God is klein. God is klein op 3 maniere. Die eerste manier waarop God klein is God is naby. God is naby. Ons lees dat Jesaja vir ons die profetiese boodskap gee, dat die Here sal daarom self vir julle 'n teken gee. 'n Jong vrou sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en sy sal hom Immanuel noem. Deur die hele Ou Testament sien ons hoe God is by sy mens. Hy is betrokke, maar so 'n bietjie op afstand. Hy kom net besonder naby aan sekere mense soos Moses en Abraham en van die profete, maar andersins is God 'n bietjie op 'n afstand. Maar dan kom Jesus. Jesus kom en sodoende kom God so naby aan jou en my, dat hy as te ware een word met hom. Johannes 1 sê, die woord het mens geword en onder ons kom woon. God met ons. En daai belydenis, God met ons, onderskei ons van enige ander geloof. Want in enige ander geloof is God ver. Mense moet na God uitreik en opklim na hom deur middel van 'n rede of rituele of deur middel van moraliteit of reëls. Maar in Immanuel kom God en hy buig af. Hy buig af na jou en my. God het ons so lief dat hy bereid was, dat hy sy regte en sy voorregte as die almagtige skepper God, dat hy bereid was om dit op sy te skryf, om een met ons te word. En so verneder hy homself nie net om 'n mens te word nie, maar hy verneder homself tot in die dood. En net as jy dink, God kan nie nader as dit kom nie. Want doen ons lees, Jesus sê, dit is tot julle voordeel dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees, nie na julle toe kom nie. Maar as ek gaan, sal ek hom na julle toe stuur. Immanuel, God met ons, is nie die God wat uitgekom en uitgegaan nie. Hy is die God wat steeds by ons is in en deur die Heilige Gees. Die een ware God is nie net God by ons nie, maar is ook God in ons. Die Heilige Gees bring die persoonlike teenwoordigheid van
Jesus so naby in ons lewe, dat as te ware kan sy stem in ons lewe hoor. En kan ons ook sy leiding wat ons help, om daagliks besluite te neem, kan ons dit ervaar in ons lewe, omdat God so naby aan elkeen van ons is. Jy kan nie nader kry as dit nie. En dit maak hierdie groot God klein, in die sin dat hy is naby ons. Maar God is nie net naby nie, hy gee ook om. Hierdie groot God wat besonder naby is ook 'n goeie God wat omgee. Ons lees die res van ons psalm vanoggend wat hy sê, hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy weet, jou beskerm slaap nooit nie. Waarlik die beskermer van Israel sluimer nie in en hy slaap nie. Die Here beskerm jou en die Here bewaar jou van alle gevare. Dag sal die son jou nie steek nie en s'nags sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir altyd. God het sy diepste sorg en sy omgee vir ons gedemonstreer in Jesus Christus. Want lees ons God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Hierdie groot God het jou so lief, dat hy eerder sal sterf, as om sonder jou te lewe. Jesus het vrylik gelei. Het vrylik gelei om so God se nabyheid en sorg vir hulle wat hy lief het, te demonstreer. In Jesus Christus, daar is nie 'n manier wat jy kan vra wat God vir jou beter moet verduidelik. Vir jou beter moet wys, dat hy vir jou omgee. Met Jesus is dood aan die kruis, dit was die ultimate demonstrasie, dat hy vir jou omgee. En dan kan ons weet, in ons lyding en ons pyn, behalwe dat God naby is, en dat hy omgee, kan ek weet, God het 'n plan. God is besig. In Hebreërs lees ons, terwyl ons dan so groot geloofskare getuienis rondom ons het, dat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik. Laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oog gefestig op Jesus, die begin en die volëinder van die geloof. Terwyl dit van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur, sonder om die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterhand van die troon van God. Jesus was bereid om lyding en vernedering te deurstaan, want hy het geweet God het 'n plan. Hy het geweet, gaan nie deur hierdie goed gaan verniet nie. God het 'n plan. Deur my pyn en lyding gaan hy die wêreld red. En omdat hy geweet het, maar God het 'n plan en hy is in beheer, was hy bereid om selfs deur daai donker vallei van doodskade weer te gaan. En so herinner Jesus ons ook voortdurend dat God altyd besig is om dinge uit te werk. Hy is altyd besig om dinge uit te werk sodat dit sy eer en sy vernedering sal sterk. Die wet van die pendulum, die toepassing vanoggend, ek saamvat met die volgende beeld. Die wet van die pendulum is soos die wet van gravitasie. Dis 'n wet. Die wet van gravitasie sê, as ek van 'n gebou afspring, 'n dak afspring, dan gaan ek net een plek, en dis af, onder toe, gaan val. Dis 'n wet. Jy kan nie by die wet van gravitasie bykom nie. Die wet van die pendulum is dieselfde, dis 'n wet, dis 'n feit so goed, kan jy by dit verbykom. Die wet van die pendulum sê dat, as ek hierdie pendulum, hier is nou 'n paar pendulumpies, maar die wet van die pendulum sê dat, as sou ek 'n pendulum hier laat gaan, kan hy nie terugkeer na dieselfde punt van waaraf hy laat gaan is nie. As gevolg van gravitasie en wrywing is dit nie moontlik dat hierdie pendulum kan terugswaai na 'n punt hoër as van waarvan hom laat gaan nie. Nou goed,
Ek sou dit nou mooi vir julle kon gedemonstreer het, as ons nou 'n wit bord hier vanoggend gehad het, en ek het 'n merkie gemaak hierso, waar ek die pendulum laat gaan, en die oomblik wat ek die pendulum laat gaan, sou ek 'n merkie kon maak daar, en as hy terugkom, maak ek weer 'n merkie hier. En dan sou ek vir julle kon bewys, dat die pendulum, as hy terugkom, kom hy terug, sy swaai is korter, is van ware fiberkontak, totdat hy uiteindelik tot stilstand kom. Julle kan nou gaan toets, en julle kan dit gaan YouTube, julle kan gaan sien, ek praat die heilige waarheid vanoggend. Maar goed, kom ons sê nou, hier het nou vir julle bewys, of julle weet dit is 'n feit, uit vorige ervaring of kennis wat julle het, kom ons sê julle glo vanoggend in die wet van die pendulum. Wie glo dit? Sonder uit vorige kennis, wie glo dit? Sonder dat ek dit nou genuine bewys het. Glo julle dit? Okay, wonder. Goed, okay, steek dit op. Nou wie kyk, wie gaan ek nou taal dit vanoggend? Hetty, ek het jou eerder gesien. Goed, Hetty, kom ek sê, Hetty, jy moet daar teen daai muur, kom ons gaan staan. En dan gaan ek jou vra, hier, stel jouself voor, hier hang van die dak af, hang daar 'n 100 kilogram bal, ysterbal. En ons vra vir Hetty, sy moet die bal vat, daai 100 kilogram ysterbal, en sy moet hom voor haar gesig gaan. En dan, sonder dat sy die bal spoed gee, moet sy die bal laat gaan. Goed. En dan moet sy staan, vir die bal om terug te kom. Hoekom lag julle? Vir julle bang? Julle het nou net gesê, julle glo in die wet van die pendulum. As ons glo in die wet van die pendulum, kan daai bal al nie raak nie, maar hoeveel gaan die kans vat? Hoeveel gaan staan? Hoeveel gaan kyk of dit regtig so is? En hoeveel gaan koes en duik? Nou goed, ons gaan nou nie regtig weet nie, maar kom ek wys net vir julle prakties hoe dit lyk as iemand dit vir ons demonstreer. Dan sal ek vir julle sê wat is my punt met die hele storie. I am such a strong believer of the conservation of mechanical energy that I am willing to put my life on the line. If I release that bob from a certain height, then that bob can never come back to a point where the height is any larger. If I release it from this height and it swings, then when it reaches here, it could not be higher. There is a conversion from gravitational potential energy to kinetic energy back to gravitational potential energy, and it will come to a stop here. And when it swings back, it should not be able to reach any higher, provided that I do not give this object an initial speed when I stand here. I trust the conservation of mechanical energy for 100%. I may not trust myself. I'm going to release this object, and I hope I will be able to do it at 0 speed, so that when it comes back, it may touch my chin, but it may not crush my chin. I want you to be extremely quiet, because this is no joke. If I don't succeed in giving it 0 speed, then this will be my last lecture. I will close my eyes. I don't want to see this. So please be very quiet. I almost didn't sleep all night. 3, 2, 1, 0. Physics works, and I'm still alive. See you Wednesday. Wat is die punt? Die punt is, net soos ons sê, ons glo in die wet van die pendulum, sê ons ook, ons glo in die bestaan van God. Nee. Maar net soos ons ook skepties is
of daardie 100 kilogram bal dalk my gesig gaan vergrys. So is ons baie keer skepties. Of hierdie God, regtig waar, hierdie persoonlike God, of hy vir my omgee, en vir my lief het, en altyd vir my sal sorg. Ons is nie altyd heel hartig bereid om te vertrou. Dit soos die wet van die pendulum, is daar ook 'n geloofswet wat sê, en dis ons sleutelgedagte, dat God betrokke is by en besorg is oor my persoonlike lewe. Het was maklik om laasweek te sê, ek glo in die bestaan van God. Maar kan ek vanoggend dit ook bely dat ek glo dat God is betrokke by en is rarig besorg oor my persoonlike lewe. Onthou, lyding en boosheid is deel van die wêreld. Dit gaan daar wees, want daar's 'n vyand wat wil hê dat jy moet twyfel of God groot en goed is. En hy is die een wat jou laat dink, maar God is nie goed nie. En God is nie groot genoeg om te gee vir jou nie. So die vraag volgend vir my en jou is, wat glo jy by die tweede sonde? Wat glo jy? Glo jy God is goed? En glo jy dat hy besorg is en vir jou omgee? Glo jy dit? As jy dit glo, kan jy jou handteken en daar gaan opsit by die tweede, ek glo. Maar as jy dit glo, gaan leef dit. Leef dit, praat dit, sê dit, gaan leef met vrede, met vreugde in die oomblik. En met hoop, wat vertrou in die toekoms wat vir ons wag. Amen. Kom ons sit net so om dit te sing. Here, dankie dat U wat groot is, en my wat klein is, belangstel. Dat U vir elke liewe een van ons so lief is, dat U naby aan ons is, so naby dat U in ons is, deur die Heilige Gees. Dankie dat U ons weer vanoggend herinner het, dat U besorg is, en belangstel in ons daaglikse lewe. Help ons om U te vertrou, dat U goed is. En dan gebeur daar baie dinge in die lewe wat ons nie altyd verstaan nie. Dat ons sal bly vashou aan U, dat ons sal bly vertrou, en sal bly hoop, dat U die uitkoms sal gee. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons sluit af met beruiming ook dan vir Psalm 121. Ek kyk op na die berge, hy is miskien van so effens vreemd. Vryser gaan ook vir ons mooi voorsing, ons te help, en is 'n baie besonderse lied. Kom ons staan en dan staan vir die uitspreek van die seën. Van
Christus, die liefde van God, die gemeenskap met die Heilige Gees, saam met julle elkeen wees en bly.